Halleluja. Kom kyk gou waar kan ek begin om julle te vertel. Die Bybel sê en Abraham het 'n vrou. En Abraham se vrou is van so 'n aard dat sy nie by die punt is om 'n seun te kan baar nie. Ek wil nie net 'n moeder wat swak is. Ek as ook swak, nou my vrou is baie swak. En die vrou sê vir Abraham, my man, die wet van Israel is so, jy moet 'n kind hê. Maar as jy dan eendag sterwe en dan gaan toe gaan al jou goed wat jy voor hart gebeur het, gaan by die slaaf in. En die slaaf is 'n Egiptenaar, maar sy is 'n Israeliet. En die slaaf waar sy seun is, is my en sy raak dan kwaad. En sy sê, die slaaf se seun gaan niks kry in die huis, gaan nie erf in die huis nie. Stap eruit, kom ons fokus op die slaaf en sy seun. Toe die slaaf en sy seun en haar seun in die woestyn kom, het die brood en die water klaar geraak. Die lied het nog gesê, al die lof en al die eer en al die krag moet na die Here toe, hoor mooi. Hoor mooi, hoe bemoedig ek u vanoggend. En terwyl hulle in die woestyn was, of waar hulle was, het die brood en die water klaar geraak. Al die krag moet na die Here toe, hè. Al die lof moet na die Here toe. Al die eer moet na die Here toe. Nou die vrou van die Heer, of sy by die siel, hoe gaan haar kind dood van die honger en die dorre sien? En sy sê die karriën kan onder een boom. Maar terwijl die kind was omtrent 11 jaar, volgens my studie, terwijl die kind begin uitskreeuw, loop die vrou al aan. Terwijl die kind harder skreeuw, loop die vrou al aan. Terwijl die vrou die kind skreeuw, stap sy en sy begin terug te kyk, want sy dink, hy gaan nou sterwe. Maar toe sy so sien, toe sy sê daar is water, daar is water. En toe aan die loop, die kraag en die eer toe na die Here toe neer, ons het die lied gesing, toe sy te raak kyk, toe sien sy, daar is een put met water. Sister Rani, jou beker kan vandag leeg is, maar die Here, Here, die God van Isaac, Abraham en Noah Havens, sal dit weer vol maak. Ek wil u bemoedig, die krag, die lof en die eer moet na die Here toe. Dit is moeilik, dit is swaar, ons gaan deur moeilike en swaar tye. Ons word beproef, ons gaan deur beproef, ons sê te leerstellings. Maar ek wil vir u sê, hoe meer die vijand kracht in die lendeena uitkap, hoe meer u verloop gee, hoe meer u van aangee, hoe meer u van terugdraai. Onthou net, sister Aki, as het nie van die Here was nie, sou hulle u nie Maria genoem het. Sou daai kinders nie van u gesê het, Maria nie, Maria, sou hulle nie van u gesê het, as nie per toeval, hulle wil miskien gesê het, Makia, en toe haal hulle die aar uit, maar hulle moes gesê het, Maria, so dat hulle kan hierdie van binnen afkry. Onthou alles wat jy bekom in die lewe, as jy jou ma en pa se sweet nie, as jy hulle se geld nie, as jy Here se krag. En wanneer jy in die huis van die Here kom, gee om die eer. Onthou waar jy vandag is, 'n teacher, jy is 'n lawyer, jy is 'n musikant, die eer kom die Here toe. Kan ek nog 'n klein bietjie verder praat, ek het lank klas. Baie kere, my suster sê die Here is wonderbaar. Herken ons nie die Here van die mooi dinge in ons lewe nie? Het jy al gesien wat die kerk vol is? En dan kom die diens 3 uur uit, maar die kerk leeg is, kom die kerk 11 uur uit, die Here bewaar jou siel. Kan ek nog so klein bietjie praat, susters?
wonderbaar. Oh, die vrou het geloof, sy het haar kind geappa. 11 jaar en kan zeker sy sy geappa, hy is groot. Die brood en die water lakker. Sy sit hom onder die boom neer, sy sak neer. Sy maak die touwe los. Sy laat hy afklim van. Daar is nie meer kracht in sy lendene nie. Hy is moeg, hy is uitgeput, hy is mat. Net so is sy moeg uitgeput en mat van die son is warm. Daar is nie meer water om haar lichaam kracht te geven. Net so voel ons in tye. Net so voel ons in tye. Ons gaan nou in die bedroevige week 6ste en waar een ma moes kyk hoe word haar seun geslag. Hoe moes hy loop met een kruis vol bloed deur die straat waar een ma moet sien en sy kan niks doen nie. Die tranen moet net van haar vangen afhol. Sy kan niks sê nie, anders dan word sy ook geslag. En elke keer as die Heere dan val met sy kruis, dan kry jy nog een hoofd. Stand op, hulle sê mos, jy is die koning van die Jode, so red die Jode. Ek wil jy net bemoedig met die woorde, die is my bemoediging. Al die kracht, die eer en die lof, moet altyd na die Heere toe geswaai. Want die Heere is die wonderbaarlikste persoon in jou leven. Dit maak moeilik lyk in jou huis. Die straat kan sê jou huis is deur mekaar. Die mense kan sê die mense se lewe is deur mekaar. Die mense kan praat van jou huis. Hulle kan praat van jou lewe. Maar die Heere sê, is ek dan die wonderbaar. Die Heere praat saam met die sekerlike man in die Bybel aan. In Genesis as ek reg is. Sê die woorde, ek is wonderbaar vir wie? Ek wil wonder. Alles wat u doen vandag, morgen, oormorgen, alles wat u sien, daar gaan een deur vir u oop. Daar is een plan vir u beraam. Daar is een uitweg vir u gemaak. Onthou net een ding. Al die kracht, al die eer en al die lof moet na die Heere toe geslaan. Hy moet die erkenning kry vir alles wat goed is in die lewe en ook vir die slegste ding wat gebeur in die lewe. Die seun is besig om te sterwe, die ma stap weg en daar sien hulle 'n put met water toe sy terug. Die Bybel sê en die Heere het hy seun gebeloof, ek sal jou ook een groot nasie maak. Dinge lyk onmoontlik, dinge lyk donker, dinge lyk of wat jy gaan kyk verkeer, dinge lyk of alles net in mekaar inval. Glo my vry, die God wat jou gebeloof het, ek sal jou een groot nasie maak. Die selfe God sal jou een groot nasie maak. Hy is die God wat na by jou is, en ek wil saam met jou deel, hy bly na by jou. Ons is die mense van wegstap van hom af. So terwyl ons nog een kans en een geleentheid kry om te nader tot die Here, laat ons nader tot die Here in aanbidding, laat ons nader tot die Here in prys, laat ons hom die lof gee, laat ons hom die eer gee, nie net vir die goeie dinge wat gebeur in ons lewe nie, nie net as dit mooi gaan in ons lewe nie, nie net as alles vlot loop in ons lewe nie, nie net as